Eendag, ooh julle, nie te lank gelede nie, stap daar 'n klomp wilde honde in die pad af in die wildtuin. En daar is 'n vreemde voertuig in die stofpad wat staan en hulle is soos, kan ons hom jag? Kan ons hom byt? Hulle draf nader, maar hierdie ding hardloop nie weg nie. En toe weet hulle ook nie wat om te doen nie. Terwyl hulle staan in stoftrap, hier kom 'n hyena verby. Hy sê, ek gaan hierdie ding kry, gaan vir my weghardloop. Hy gee 2 spronge soontoe, 3 tree nader. Maar nee, hierdie ding staan doodstil. En toe wonder hy soos, ek wonder wat gaan nie aan. Koning Leeu kom verby. Hy sien, o, hierdie ding wil nie bang wees vir wilde honde nie. Hierdie vreemde voertuigie wil nie bang wees vir hyena nie. Hierdie ding sal bang wees vir my. Julle, Koning Leeu gaan nader. 1 tree, 2 tree, 3 tree. En hy spring. Toe hy in die lug is, toe besef hy, hierdie ding gaan nêrens heen nie. Toe skrik hy, hy land so wydsbeen oor bollemakiesie oor hierdie ding en hy skrik en hy staan stil en hy dink, wat? Maar daar het sy poot gestamp en ietsie beweeg daar binne. Dadelik wonder hy, wat gaan nie aan? Hier staan hierdie klein dingetjie. Hy het 4 wiele, hy het al sulkes gesien, groot jeeps, maar hier's 'n klein jeep. Wat maak hierdie jeep? Nou moet hy nie bang lyk nie. Nou druk hy sy snoet in die lug en hy ruik. Maar hy ruik melk. Dalk is dit melk, dalk is dit vriendelik. Hy ruik ietsie vriendelik. Hy sal sê dis vriendelik. Nou Google hoe hy daaroor. Julle, toe hy daaroor kyk, daar lê 'n klein mens. 'n Baba. Doodstil in slaap. En hy dog, wat gaan hier aan? Hy draai om en sê vir hulle, hier's 'n baba hier binne. Wat maak ons met 'n baba? Waar is hierdie baba se mamma? Julle, toe hy terugdraai, kom daar 'n handjie uit en die handjie gryp hom aan sy snorbaard. En Koning Leeu sê, en toe hy oorkoekeloer, sê die baba, kwa kwa. En hy dog, oh, help my, hierdie dingetjie is te cute. Kom ons vreet hom op van cuteheid. Dink julle dat wat die leeu doen? Nee, nou trek hierdie baba sy snorbaard en hy wil nie laat los nie en leeu is soos, help my. Dadelik stuur hy die meerkat om mamma leeu te gaan roep. Sy moet nou kom. Maar soos wat die meerkat hardloop, vertel hy vir al die diere, kry nie mamma leeu, papa leeu is in die moeilikheid. Hulle is soos, wat? Gaan die koning leeu vandag in die moeilikheid wees? Gaan hulle nog 'n koning leeu hê? Die diere skrik so groot, hulle almal storm nader. Massa, julle, dis stofwolke. Dis bome wat skud, dis marulas wat trek. Klein vlakvarkies dra meerkatjies op hulle ruggies. Daar's bobbejane wat hardloop met 'n blou op sy rug, daar kom 'n olifant met 'n luiperd op sy rug. Julle, al daai diere kom nader. En daar sit koning leeu langs 'n klein voertuigie met 'n klein handjie aan sy snorbaard en hy soos, help my. En toe hulle binnekant kyk, kom mamma leeu aan, maar sy sukkel om deur die diere te kom. En daar is koning leeu. Hierdie baba het hom vas. Hoe gaan hulle die babas loskry van koning leeu af? Hierdie baba moet laat los. En sy lek daai kind se hand. Ah, maar toe sy lek, toe los hy die snorbaard en hy gryp haar tong. Ah, nou het hy hom. Sy sê, oh, help my. Koning leeu sê, God dankie, hy het my nie meer nie. Sy gryp haar koning leeu en sy wys hom met haar oog, jy gaan my help. Julle, nou moet hulle hierdie baba help. Nou hy soos, hy weet net. Hierdie kind is rof, hierdie baba gryp vir jou. Gee hom 'n stok. Gee hom 'n stok. Olifant, bring 'n stok met sy slurp. Maar die stok val. Nou het hy net 'n slurp en hy vat die slurp nader. Wat maak die baba? Gryp. Los die leeu se tong. Rap, gryp daai slurp, maar hy druk sy vuis binne in die slurp en hy gryp aan die binnekant vas. Nou is koning olifant soos, ag, die nie koning olifant nie, net olifant is soos, hoi, help my, hierdie ding het my. Nou trek hy weg en daar begin hy die pram sleep. En die baba begin giggel. En toe hou hy op. O, dis die pram. Skree die baba. Koning leeu soos, olifant, laat jy loop. Nee, daar loop olifant en die baba. Speel. Sodra hy stop, Skree daai kind verskriklik. Nou is die diere soos, help ons. Die Bobbejane sit daar met hulle vingers in hulle ore. Koning Leeu jaag vir olifant rond dat olifant net die baba trek. Maar hulle moet die ma kry van hierdie kind of die pa. Koning Leeu stuur dadelik die vlakvarkies en sê, gaan soek julle groot voertuie. Want die groot voertuie gaan dalk 'n groot iemand in hê, vir hierdie klein voertuig is 'n klein iemand daar binne. Ons soek iemand. Die diere hardloop. Julle malle maak stof. En iewers ver op die rand sit 'n wildbewaarder. En hy kyk en hy sien hierdie massa diere wat hier rondhardloop. En in die middel is 'n olifant wat hardloop. Maar hy kan nie sien wat sleep die olifant rond nie, maar hy sien sy slurp bly op die grond. Julle, die volgende oomblik ruk daai kind een van die olifant se slurphare af en hy skree. Prrr, maar hy lig daai slurp en raai wat trek in die lug in. Die baba. Die baba trek in die lug. Daar gaan hy. Woe, hulle moet die baba vang want jy hoor net. Wee! Almal kyk. Waar's die baba? Hy's op. Hy's af, maar waar's hy? Almal kyk onder hulle pote. Hulle koekeloer, hulle kyk onder hulle maatjie se pote. Al die diere sal doodstil want koning Leeu sê, moenie op hom trap nie, hy gaan hard skree. En hulle hoor. Wie. En hulle hoor dit. Maar waar kom dit vandaan? Olifant kyk onder, hy voel met sy slurp onder sy kielibakkie. Buffel is soos, kyk op die ander buffel se rug. Niemand sien nie. En die volgende oomblik trompeter olifant en hy hardloop. Julle, toe daai baba op sy rug geland en trek hierdie een haar wat op sy kop groei, wat hy mooi oppas, trek daai ding. Ja! Daar hardloop die olifant en die wildbewaarder wat aan die ander kant sit. Hy sien daar's iets op olifant se rug. Dalk moet hy nader gaan. Olifant trek 'n lyn. Julle, dis net kudu's en gemsbokke en 'n rooibokke wat trek. Daar's hier en daar 'n meerkat en olifant hardloop. Al wat hy skree is, help my, red my haartjie. Julle, daarom kom hy wildbewaarder nader met 'n helikopter. Daai helikopter is so laag en plat tussen deur die bome en olifant hardloop en die wildbewaarder nader kom. Vat hy sy radio en sê, julle moet kom, daar's 'n baba op die olifant, julle moet kom, julle. Hulle kom. Raai wie is hulle? Die wildbewaarders in die kamp. Die mamma en die pappa, hulle is so dankbaar. Hulle jaag tussen daai diere in. Hulle is op soek na olifant, maar wildbewaarder is naby en hy sien die olifant hardloop op 'n doringboom af. En sê nou net die kind hak in die doringboom, dit gaan seer wees. Die helikopter gaan stop voor die olifant, maar toe hy voor hom stop en die baba en die olifant staan stil, wat maak die baba? Die oom in die helikopter is soos, help net! Olifant hardloop verder en daar hak die kind sy hempie aan 'n doringtak vas en hy pluk olifant se een laaste haar op sy kop uit. En olifant is dadelik, nee! Maar toe hy hardloop, daar hang die kind aan die boom. En die tak sak af en die diere kom nader en die kind skree, Aah! En die diere hardloop weg. Nou kom daai jeep aangery met mamma en pappa en 'n ander wildbewaarder. Maar die diere kom op hulle af. Hulle moet daai jeep in die ronde draai, maar mamma sê, nee! Julle, daai mamma spring uit. Sy staan op daai kar. En al wat sy hier in haar heup het, is 'n dummy. En sy wys daai dummy vir 'n buffel. Nee! Gee pad! Daai buffel skrik. Hy weet nie wat is hierdie nie. Hierdie ding wat hierdie mamma vas het. En hy weet, 'n kwaai mamma is 'n kwaai ding, nê? Julle, daai oom skrik vir die buffel en hy trek daai rem, maar daai mamma val van daai jeep af. En waar beland sy? Op die buffel. Sy draai daai buffel se oor. En hy hardloop. Sy fluister in sy oor, vat my na my baba toe, of jy word vanaand gebraai op die vuur. Daai buffel kry tweede rad. Toek, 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 toek. Hardloop hy, julle, soos blits. Toe hy daar by die boom kom, trek hy spore vas, trek streep in daai stof, julle, en die baba hang en hy skree, Mama! Sy wys daai dummy. Daai baba aan daai doringboom kry net aan daai dummy vasgebyt. En hy byt so hard, mamma kan hom uit die boom uitdruk. Woe! En sy vang hom. Nou staan sy op 'n buffel se rug met 'n baba in haar arms. 'n Helikopter wat hier bo is. En die baba wat skree want hy wil beweeg. Mamma vat haar hak, trap die buffel op sy bout. Daar gaan die buffel, galop hy deur die woud. Mamma kom met die pappa aan en hy sien my vrou ry op 'n buffel. Langs hom sit die groot seentjie. Hy sê, "Mamma is baie braaf. Sy ry 'n buffel terwyl sy regop staan. Pappa, kan jy dit doen?" Oh. Dink julle daai pappa gaan 'n buffel ry? Ja. Nee, pappa het maar op die dak gespring van daai jeep en die oom met die jeep het langs die buffel gery want nou moet mamma spring en vang en pappa doen die brawe ding. Toe mamma spring net voor hulle doringboom tref. Toe vang pappa vir mamma en die baba en hulle land binne in die jeep en hulle sit. En die klein ou boet klap hande en sê, "Dis die beste wildtuin vakansie ooit! Jippie!" En daai aand, toe kan al die diere lekker slaap, want daar is nie meer 'n baba wat skree nie.